Hoe moes ek geweet het ek kan regtig verlief raak op die man? Ek weet nie hoe die man het reg kry nie, maar Omer kry dit altyd reg om ons te verras met sy skoene. Dis vir my 'n groot voorreg om saam met jou te kan werk. Sulke inspirerende ontwerpe kom nie vanself nie. Toe, wie is die inspirasie? Skakel in vir As die Skoen Pas, weeksaande om 7:30, slegs op eExtra. Ek wil jou alles vertel.